Hallo julle, dis Willem Botha hierso. Ek het ongelooflik lanklaas 'n video daai gedoen en ek het so rukkie terug op my fanblad, Willem Botha fanblad, het ek gevra dat julle weer vir my vrae stuur sodat ek dit kan antwoord vir julle. So ja, ek wil dit weer meer gereeld doen. So dankie vir al die vrae. Ons het oor die 50 vrae gekry en ons het 'n paar daarvan gekies sodat die videoklip nie te lank is nie. So here goes. Hier gaan ek. Joyce van Aarde vra: "Môre Willem, jy was nou deel van die Hello Daar DVD van Steve. Hoe het jy dit ondervind? Moet sê julle was awesome." Eerstens baie baie dankie, Joyce, dat jy die konsert kon kyk het. Dit was een van die grootste geleenthede wat ek nog ooit gehad het en ek onthou ek sou op daai tyd sou ek Thailand toe gegaan het en ek het sonder Steve se weet het ek my hele Thailand trip met 3 weke vervroeg en net om deel te kan wees van die toer en die produksie en die DVD opname en wat kan ek sê, dis 'n ongelooflike voorreg. Ek het Agter elke man, Kyk hoe lyk ons nou en Laaste lag saam met hom gedoen en als omdat hy van een van my liedjies gehou het. So so baie groot voorreg en eer en die DVD kom nou in September uit. So hou oop julle oë. Zelda vir die vraag: "Het jy 'n vrees vir enige iets en indien ja, wat?" Ek het 'n vrees vir baie goeders. Een van my ergste vrese is haie. Ek hou glad nie van haie nie en dit is vir my so erg dat ek glad nie in die see swem nie. Dit is nogals erg, want waar ook al ek is, is dit vir my rof. Ek was nou al in Spanje, ek was in Mosambiek, ek was in Thailand gewees en elke keer, maak nie saak of daar haie is of nie, ek hou nie daarvan om in die see te swem nie. En as dit nie vir haie was nie, dan sou ek teen toe 'n surfer gewees het. So ja, ek is baie bang vir haie. Landy Bester vra: "As jy 'n superheld kon wees, wie sal jy wees en watter superkragte sou jy wou gehad het?" Om invisible te wees sal ook nice wees. So ek sou graag invisible wou wees. Loandri Myntjies vra: "Wanneer kom jou volgende CD uit? Sy is mal oor Breek op in Stereo." Oh, awesome. Baie baie dankie. Ek is so bly dat almal van die song hou en dis cool om te weet dat julle dit so luister en ek hou julle status en Facebook status en Twitter als dop om te sien hoe julle die lirieke aanhaal en dankie dat julle dit request ook op radio. Die album het middel Julie uitgekom. So hy is nou in alle musiekwinkels beskikbaar. As jy hom nie het nie, asseblief vra vir die musiekwinkel om hom te bespreek, ag, bestel. Jolenda Chittenden vra: "Op die stage is jy 'n extrovert?" Jolenda wie? Chittenden. Chittenden. Op die stage is jy 'n extrovert. Hoe is jy as jy by die huis is? Introvert of extrovert? Dis nogals 'n tricky one. Gewoonlik voordat ek op die verhoog gaan, is ek baie baie stil. En ek zone 'n bietjie in op my eie en totdat ek op die verhoog is, dan sit as vir 'n nuwe energie inskop, die adrenalien wat inskop en ek raak 'n heel nuwe mens en karakter en Eureka Barnard vra: "As jy een hele dag iemand anders kon wees, iets anders kon doen en nie die ouetjie met die mooi stem was nie, wie sou dit wees en hoekom?" Dankie vir die kompliment, Eureka. Ek waardeer dit baie. Sure. Ek dink ek sou nogals my broer wou gewees het. My broer se naam is Louis en hy rig perde af vir 'n lewe. Hy en sy vrou bly en hulle seentjie bly op ons plaas in Riversdal en ja, is regtig iemand na wie ek opkyk en hy leef ook een van my drome uit. So en hy's 'n cool ou. So ek sou definitief my broer wou wees. Johan Lippe vra: "As jy 'n klerestuk nooit meer hoef te dra nie, wat sou dit wees?" Dis 'n tricky one. Ek hou nie eintlik van klere dra nie, so in die somer, ek love die somer om heeldag in my swembroek te wees of so. Maar ek moet sê, as ek iets nie, dan sal dit skoene wees. Ek is nie 'n groot fan van skoene dra nie. Nee. Shanay Venter sê: "Shit, dit moeilik. Om 'n kunstenaar te wees lyk na baie harde werk, maar ons geniet die musiek. Sal jy dit verruil om die glam op jou te hê of van jou weg te hê? Om 'n doodnormale persoon te wees soos ons wat comment?" Oeh, ek sien myself glad nie en ek het dit nou die dag ook in 'n onderhoud gesien. Ek sien myself in anyway glad nie as 'n celeb nie en ek sien myself ook glad nie dat my leefstyl Of die tipe mens wat ek is al enigstens verander het van voordat ek bekend of beroemd geraak het tot nou toe nie. Op hierdie stadium kry ek net die geleentheid om my droom uit te leef. So nee, ek dink die oomblik as jy toelaat dat die bedryf jou lewe verander, gaan dit vir jou baie sleg en ongemaklik raak. So ek is nog steeds dieselfde goofball wat ek was voordat ek al hierdie goed met my gebeur het. Salome Schultz vra, jy ry mos perd. Wat was jou gunsteling perd se naam? My gunsteling perd se naam, en ons het hom nog steeds op die plaas, se naam is Smil the Cyclops. Dis 'n perd waarmee ek SA's gekry het. Wilna Grobler vra of jy dit geniet het om in Liefling te speel. Wilna, ek het dit baie geniet om in Liefling te wees. En ons het 'n nuwe fliek geskiet, ook saam met die mense van Liefling. Die fliek se naam is Pretwil. En hy kom uit 23 November, so kyk uit vir dit. My naam in die fliek is Henny Hakkel. Ek hakkel en ek brei. So dit gaan nogals interessant wees. En ek raak verlief op 'n ouer as ek vrou. Jean de Villiers sê, sien ons jou weer by Namakwa Fees die jaar? Ek is hierdie jaar weer by Namakwa Fees. Ek dink ek is die Vrydag en Saterdag daar. Net die Saterdag. Net die Vrydag. Ons weet nog nie, maar ek is hierdie jaar by die huisgenoot Namakwa Fees. So ja, ek sal sien jou daar. Stefanie Visser Nortier vra, noem 3 goed wat ek in jou yskas sal vind behalwe melk. Eerstens, Stefanie, is jou middelnaam regtig Visser? Ek dink nie so nie. Maar Stefanie, die 3 goed wat jy in my yskas sal kry is, ek het gister vir my 'n Steri Stampie blou melkie gekoop wat ek nog nie gedrink het nie. En gewoonlik probeer ek baie gesond leef en eet en al sulke goed. So, okay, Steri Stampie is nou nie een van die gesonde goed nie, maar daar sal ook sap wees, altyd sap, en daar sal altyd sweet chili broodsmeer wees in my yskas. Nie een van daai goed is gesond nie behalwe die sap, maar dis een van die 3 goed wat jy sal kry in my yskas. Renel, En vet vir die melk, 4 goed, ekskuus. Soos ek sê, behalwe melk. Ook behalwe melk. Renel, Dat is vet vir die melk, dis nie gewone melk nie. Renel Marits Bosman vra, wat was vir jou positief in Thailand en wat was negatief? Ek het baie van Thailand gehou, die feit dat ek weg was van werk en 'n bietjie kon afskakel, maar ek het die sonskyn verskriklik baie geniet, die hitte en al sulke goed, die pelle wat saam met my was glad nie. Een van die ouens het baie swaar gekry daar. So, maar ek het die sonskyn baie geniet en die water is lekker warm, en net die vrye lewe wat daar geleef word. Ons het elke dag het ons scooters geboek en so jy ry in die dorp in met scooters en al sulke goed. Die slegte ding, ek het regtig gesukkel met die kos wat daar is. Jy loop in die strate af en dan sal paddas, krieke, wat vir hase, die hoenders hang net, hulle het sulke atletiese hoenders wat daar hang, wat hulle net so in die olie dip en dan haal hulle hom so uit en dan hang hulle hom daar so. Ja, ek het gesukkel met die kos. Op watter kontry sal jy nog bitter graag 'n konsert wil hou? Jo, ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Ek sal baie, baie graag België, Holland, Nederland, al daai plekke toe wil gaan en ook, ek dink Rio. Ek dink dis een van die lande wat die lekkerste feeste hou. So, as ek enige geleentheid kry, sal ek baie, baie graag in Rio, Brazil wil gaan optree. Baie, baie dankie vir almal se vrae. Ek sal weer een van die dae nog so vraag en antwoord video maak. Eerstens wil ek net baie, baie dankie sê vir almal wat die video kyk en vir almal wat vrae ingestuur het. En dan ook vir net almal wat die nuwe album My Stem Is Joune ondersteun. Dit is regtig ongelooflik om te sien hoe hy verkoop en breek op in stereo support. Ek is hierdie naweek is ek by die Gariepfees in Kimberley. So jy nie. Nee, hierdie naweek, wanneer gaan jy die ding live? Maandag. Wow, okay. Flip frekkie. Kyk uit vir my, die naweek is ek by Gariepfees. Ek is donderdag en Vrydag daarso. Woensdag is ek by die golfdag. Saterdag is ek by Williston Winterfees. Williston Winterfees. Julle kan my daarso kry en dan Sondag doen ek 'n so fashion show vir my haarsalon en Boneware. Maar ek gaan klere aan hê. Dis Sondag. So, dankie. Ek hoop julle het 'n lekker week wat voor lê. Mwah!